jy ook so 'n bietjie hopeloos? Ek het die voorreg gehad om in die week by 'n skoolhoofdevergadering te open. En by die vergadering het ek is 'n bietjie ontnugter deur wat die hoofde vir my gesê het. Hy het my gedeel dat rarig eintlik swaar gaan in hierdie tyd. Hulle beleef druk van alle kante af. Daar is 'n sny van fondse van die staat se kant af en hulle sit met 'n probleem met te min menslike hulpbronne. Die een skool het 5 vakante poste vir personeellede, vir onderwysers. Dit is nou mense wat daar moet wees om die kinders te kan onderrig waarvoor daar nie fondse is nie. Die een hoof sê dit is maar die begin van Maart, maar ek is klaar doodmoeg. Die hoof wat my genooi het om te kom gesels, daai het vir my gesê: "Marco, bring vir ons 'n boodskap van hoop. Want as ons nie hoop het nie, wat het ons?" Voel jy so 'n bietjie hopeloos? Wat is jou belewenis op hierdie stadium? Ons dink so soms dat ons geloof ons gaan red uit ons moeilike situasies uit. Maar dit is platant 'n leuen dat geloof daar gaan dat die lewe maklik moet wees. Nee. Geloof gaan nie daaroor dat ons om of oor probleme moet spring nie. Geloof gaan daaroor dat ons in en deur moeilike tye moet beweeg. En dit is wat ons nou herdenk in lydenstyd. Met miljoene mense reg oor die wêreld praat ons nou oor lydenstyd. In Engels Lent. Dis wat ons beleef. Ons beleef die pad wat Jesus geloop het na die kruis toe. Die lydenspad. Die pad van wanhoop. Dis waar ons onsself nou bevind. So, voel jy hopeloos? Dis okay. Want saam met miljoene Christene stap ons saam hierdie pad van hopeloosheid. En ons vertrou op Jesus vir die uitkoms. In lydenstyd, dis 'n tyd wat ons stil word, wat ons weer fokus opnuut op die Here. Lydenstyd is 'n tyd wat ons weer leer om te gee van onsself. En lydenstyd leer ons om te vas. En lydenstyd leer ons hoe om te bid. So kom ons bid saam. Liewe Heer, U is die een wat die groot lydenspad eerste geloop het. Here, ons waag dit om agter U aan te loop, om U te sien, om U te volg, om by U te leer. Here, ons bid dat ons, as ons vandag se teks gaan lees, dat dit vir ons iets van U wil sal oopbreek, dat ons kan sien wat U vir ons wil hê, dat ons kan sien wat in U hart aangaan. Breek die teks vir ons oop. Mag dit vir ons hoop bring. Amen. Ons teksgedeelte kom vandag uit Johannes 2. Ek lees vanaf vers 13. Die Pasga van die Jode was op hande en Jesus het opgegaan na Jerusalem. Op die tempelterrein het hy verkopers van beeste, skape en duiwe aangetref en ook die geldwisselaars wat daar sit. Daarop het hy 'n sweep van toue gemaak en almal van die tempelterrein af weggejaag, ook die skape en die beeste. En die munte van die geldwisselaars het hy uitgegooi en hy het selfs die tafels omgekeer. Vir die wat duiwe verkoop, het hy gesê: "Vat hierdie goed hier weg. Hou op om die huis van die Vader 'n huis te maak waar handel gedryf word." Sy disippels het onthou dat daar geskryf staan in die Ou Testament, Psalm 69, "Die hartstog vir u huis sal my verteer." Die Jode vra hom toe: "Met watter teken kan jy vir ons bewys dat jy hierdie dinge doen?" Jesus het hulle geantwoord: "Breek hierdie tempel af en binne 3 dae sal ek dit opbou." Daarop het die Jode gesê: "46 jaar gelede is daar aan hierdie tempel begin bou en jy sal dit binne 3 dae opbou?" Maar hy het van die tempel van sy liggaam gepraat. Toe hy later uit die dood opgewek is, het sy disippels onthou
dat hy dit gesê het. En hulle het die skrif en die woord wat Jesus gespreek het, geglo. Ons lees tot sover. Hierdie verhaal het my gefascineer vanaf ek 'n kind is. Dit is die eerste verhaal, wat enigste verhaal, trouwens, wat Jesus kwaad word, en wat hy in sy woede optree. Nie net 'n woede wat jy voel hier binnen nie, maar 'n woede wat hy so kwaad raak, hy gryp 'n sweep, en hy jaag die skape en bokke en die mense van die tempelterrein af. Kan jy dink dat Jesus so kwaad word? Natuurlik is dit 'n story wat miljoene mense oor die geskiedenis heen sy aandag so gegryp het. Wat beteken dit vir ons vandag? En vir ons in lydenstyd vra ons, hoe kan hierdie verhaal vir ons hoop bring? Want ons voel so 'n bietjie hopeloos in ons situasie waarin ons onsself bevind. Ek wil jou uitnooi om jouself in hierdie story te verbeel. Raak vir oomblik stil daar waar jy sit en dink hoe dit moes gevoel het om daar te wees. Jy kan jou oë toemaak ook as jy wil. Dink 'n bietjie aan die een kant het jy al die diere wat daar rondloop. Die geluide van die diere. Klink 'n bietjie soos 'n plaas wat vol plaasdiere is, nie? Al die bokke en skape en diere wat verkoop gaan word om geoffer te word. Aan die ander kant het jy die mense. Dis op die einde van die dag, dit is op die tempelterrein, dis 'n mark, hulle verkoop. En daar word handel gedryf en mense praat heen en weer. En saam met dit ook, natuurlik is daar nou geld wat jy hoor, muntstukke hier en daar wat jy hoor val. Geld wat mense in hulle sakke uithaal om te betaal. So hierdie groot geraas van hierdie klomp mense, nou ewe skielik kom Jesus en sy disippels op die toneel en hulle begin nou hierdie bekleierry. Hulle begin hierdie protes. En die chaos wat dit meebring, die geraas wat daarmee saamkom, die moeilikheid wat hier op die tafel is. Soveel so die tafels omgegooi word. Hoe is dit geklink het? En dan, stelselmatig, kom jy achter, dit word stil. Al die diere is weggejaag. Die mense is weggejaag. En wat bly oor? Net Jesus. Hierdie gedeelte begin deur te sê, dit was die begin van die Pasga, die begin van die paastyd, wanneer 'n lam geslag word as 'n offer aan die Here. Verwys terug na die lam wat geslag is om die 10de plaag te vermy in Egipte. En hier kom Jesus en hy stop dit. Hy stop hierdie oue tradisie van die Jode. En sê nee, julle gaan nie hierdie tradisie voortsit om hierdie diere te offer nie. Om 'n paar redes, dalk het Jesus kwaad geword oor die handeldryf, die uitbuiting, die feit dat dit 'n tempel is en die diere en mense is daar. Maar ek dink Jesus het ontsteld geraak, want hulle het die punt gemis. Daar is baie dieper in hierdie storie as net wat daar staan. Ek dink Jesus het ontsteld geword hoe die mense wat hierdie diere wil offer. Dis die hoogtepunt, dis die fokus in hulle lewe, hierdie die mekaar gryt, hierdie warwolf van goed wat gebeur, terwyl hy eintlik die middelpunt is, want Jesus is die finale offer. Jesus is die finale lam wat geoffer word. Wat beteken dit vir ons prakties in ons lewe? Daar waar jy sit, dink 'n bietjie aan die goed wat hierdie week wat kom moet gebeur. Dalk is daar 'n to-do-lys in jou kop. Maar dalk moet eers die to-do-lys opstel om mee te begin. Maar wat is daai goed? Wat 'n vergaderings moet jy reël? Wat moet jy sê op daai vergaderings? Dalk vir die kinders by die skool, watter toetse het jy? Watter take het jy? Watter mondeling het jy wat voor lê? Watter klasse lê vir jou voor waarvoor jy nie lus is nie? Watter inkopies moet gedoen word by die huis? Watter taakies moet in die huis verrig word? Kan jy sien hoe baie van die goed ewe skielik nou jou geheue en jou kop en jou hart oorneem?
Jy word so vol van dit en ek reken van julle soos ek dalk nou besef ek hier is so baie goed wat moet gebeur. Ek beleef so 'n stukkie spanning in my lyf. Ons moet leer om ons liggame te kan hoor, om te kan besef wat hier binne aangaan. En ons besef dan ewe skielik dat hier klomp goed in ons binneste, hierdie kakofonie van goed wat rondom jou aangaan, hierdie geraas, en lydenstyd help ons om te besef, en die teks help ons om te besef dat dis nie waar het gaan nie. Dit kan nie ons totale fokus van ons lewe wees nie. Daar is baie meer as dit. Ons moet 'n manier vind om hierdie goeders uit ons lewe uit te kry, om te fokus op dit waar het werklik aankom, en dit is Jesus Christus. Ons moet leer om hierdie goeders weg te jaag, want het wil nie uit ons lewe uitkom nie. Ons moet die sweep begryp en het wegjaag. En dit is so mooi eintlik, as jy die woord sweep vat, dieselfde woorde, dieselfde letters althans, net so in Engels, is het sweep. Soos wat jy met die besem sal sweep, om skoon te maak. Want dis wat Jesus kom doen het. Ons dink so in die story dat Jesus gekom het om 'n gemors te maak, die tafels om te keer, deur 'n gemors te maak, om vuil te maak. Nee, Jesus het eindelijk hier met die sweep skoon gemaak. Jesus het met die sweep gesweep, skoon gemaak, stil gemaak, want hierdie goeders, hierdie geraas, hoort nie hier in die tempelterrein nie. Het hoort nie in die tempel nie. Wat sê hy in die einde? Hy is die tempel. Een tempel is die plek waar ons vir God ontmoet. Nou sê Jesus, nee, het gaan nie oor die praktyke wat jy hier beoefen nie. Het gaan nie oor waarmee jy besig is nie, het gaan nie oor die handel dryf nie. Dit gaan oor my. Jesus sê, hy is die tempel. Hy is die een by wie ons moet kom stilstaan, om die Here te ontmoet. Dink 'n bietjie aan die goed wat jy in jou lewe, wat ons opgenoem het net nou. Hoe gaan dit voel, as jy daai goed uit jou kop uit kan kry, uit jou hart uit kan kry? Dink bietjie aan jou de mekaar garage. Ek weet jy like jou garage, ons almal sin like so. Dit is vol bokse en goeders en gemors wat oral staan. Nou verbeel jou, vir 'n oomblik, daai gemors is uitgesorteer en jou garage is skoon en netjies. Hoe voel dit? Dit voel lekker, nie? Dit dieselfde kan gebeur met ons gemoed, met ons hart, ons gevoelens en met ons kop. Ons kan ontsla raak van hierdie goed. Dink 'n bietjie aan baie fone. Het die funksie waar jy al die apps wat oop is, al die toepe, is 'n blykbaar Afrikaanse woord, wat oop is kan sien. So een na die ander kan jy hulle sien. Nou baie fone het 'n knoppie onder wat dan sê clear all. Maar as jy daai knoppie druk, iewe skielik is al die apps weg. Iewe skielik is al goed net. Dit het verdwyn. Dis baie keer, dink ek, hoe ons in ons binneste voel. Jy lewe is so besig met klomp goeders wat gebeur, dat ons net daai clear all knoppie wil druk. En die goeie nuus is, jy kan dit doen. Dis waar verleidingstyd daar is. En die gebruike, die tradisie, die ritmes wat ons inoefen van lydenstyd. Dis omdat dit so belangrik is. Eerstens om te gee. Dis wat so bekend in lydenstyd. Om te gee, om te besef, maar ek kan met minder klaarkom. Hierdie goed wat my lewe so besig hou, praktiese, fisiese goed, kan ek ontslaaf van raak. Nommer 1. Nommer 2, in gebed kan ons stil raak by die Here. Om te besef, ek moet 'n geloofspraktyk inoefen, so eenvoudig soos 'n gebed, om stil te word en te besef, maar die fokus moet by God wees. Dis wat gebed is. Ons gebed gaan op na die Here, het fokus op hom. Maar terselfde tyd, gebeur daar iets binne in ons. Al die goed wat oop is, al die apps in jou lewe, word toegemaak. Het word gekleer al. Het word met 'n sweep weggejaag. Het word met 'n besem weg gesweep. En laastens, vas ons in lydenstyd. Om te vas beteken om iets op te gee wat jou fokus van die Here af weghou. Dis die kernidee
van om te vas. Dat ons focus weer bij die Here kan komen. Mag jij in die lijdenstijd met die praktijken iets van een sweep, een sweepslag, skoon maak in jou leven beleef. Dat je beseft, maar het gaan oor God. Ons focus is op Jesus, op Hom is ons hoop. Mag jij dit hierdie praktijken hoop beleef in wie Jesus is. En ons wil dit hierdie jaar, wil ons dit moeite daarmee doen, om dit te beoefen hier in ons gemeente. So ons gaan vanaf die 29ste maart, wat een maandag is, tot en met die donderdag, die paar dae, die vier dae, het ons in die aande by die kerk, 6:00, het ons stasies van die kruis. So is een geleentheid, ons gaan nie preek nie, is een geleentheid waar jy in die kerkruimte instap, dis wat jy kan verwag, by die kerk inkom en ontmoet word met een brief, wat vir jou begelei deur die eerste stasie. Waar jy een praktijk, een beleefde, iets van jou lyf kan voel, van die pad waarop Jesus geloop het. Stasie na stasie na stasie na stasie. Party mense doen dit meer as een keer. Jy is ook welkom dit so te kom doen. Maar vanaf 6:00 die aand, kom woon dit gerus by. Van die maandag tot die donderdag. Dan die vrijdag is goeie vrijdag. Die vrijdag wat Jesus gekruisig is. Ons het dan ook een diens op die vrijdag, goeie vrijdag, 9:00 die ochend. En dan die hoogtepunt, die nieuwe leven, die opstaan, die nieuwe blom, wat blom. Die zondag, opstanningszondag, waar ons nieuwe leven gaan vier. En dit is die hoop waarin ons kan vasthou. Voel jy dalk hopeloos? Kom stap saam met ons in die volgende paar weke Jesus sy lijdenspad. En mag jy ook dan hoop daarin ervaar. Amen.